baie dikwels meer ongelooflik is as fiksie. Jy weet, hier's 'n paar ongelooflike stories. Ina Bonnet se storie, jy weet, onder andere. Jy weet net ongelooflik, en jy weet ook hoe resilient mense is. En julle praat van hoop, daarin is 'n sekere hoop, jy weet, is dat mense kan opstaan van. As jy die verhale lees, kan jy nie glo dat sekere mense opgestaan het daarvan af. Absoluut. En die ander ding wat hierdie boek spesiaal maak en meer spesiaal maak as baie van die onderhoude wat jy weet, en die stories wat jy reeds ken, wat jy reeds gelees het. Dis presies Louise se bydrae daartoe om om daai konteks te verskaf wat jou beter laat verstaan wat nie net met hulle gebeur nie, maar wat in ons wêreld gebeur. En die besef dat as trauma met jou gebeur, daar is 'n manier om daar uit te kom. Al is deel van daardie manier om te gaan hulp soek. Want dit is ook belangrik, is dat jy nie, dat die mens nie moet dink omdat dit met ander mense gebeur het, of dat erger al met ander mense gebeur het, dat jou trauma nie belangrik is, en dat jy nie hulp nodig het nie, omdat alles in Botha kon oorleef wat sy oorleef, dat dit soort van 'n goudstandaard van trauma word, en dat jy sê wel, ek moet maar voortsukkel, want kyk wat het met daar gebeur. En dit is die wonderlike hiervan, is die baie verskeidenheid van stories wat in die bundel vervat is. Laat jy ook besef dat daar 'n baie verskeidenheid van trauma is. En dat daar, en dat elkeen hulle eie weg moet vind. En dat as die eie weg beteken om te gaan hulp kry, dan is dit die regte weg. En Hanlie, en jy? Wat is... Ek het nou gedink terwyl jy praat aan Sean Shelley. Hy is 'n ou, ek gaan net gou lees van hom. Hy sê 10 jaar gelede was Shelley 'n suksesvolle sakeman met 'n rykmanshuis in Nieuweland, 'n Porsche en 'n BMW in die motorhuis. Om die streskampe van werkprobleme en op die rotse verhouding te hanteer, het hy begin kokaine gebruik. Uiteindelik het hy alles verloor en toe sy op straat. So hy is van Gucci tot gutter, het hy my vertel. En al wat ek oorgehad was 'n plastiek sakkie met 'n onderbroek en kouse en 'n McDonald's se asblikke rondgetrap met half geëte hamburgers. En daar's nie 3 huispaaimente tussen jou en die straat. So sy verhaal, hy was 5 jaar op straat. En hoe hy teruggekom het, en hoe hy homself weer gekry het, en hy bedryf nou die Hope Kliniek, ek dink in die suidelike voorsiede, juist vir mense soos hy, wat eintlik mense soos ons, en alles het net vol begin verkeerd loop, en hy het letterlik tussen 3 huispaaimente, is hy op straat, en sy verhaal, en dis 'n verhaal van hoop, jy weet, want ek bedoel, en nou beteken hy vir die mense, wat in hy Hope sentrum is gewoonlik kokaine of heroïne verslaafdes, wat dan daar is, hy help hulle, so sulke stories is vir my nogal. En daar's 'n ander, Kobus Meyer, wat die NSRI se held is. Dis die helde in die boek. Daar's 'n heerlike stuk oor helde ook. Ja, want hy die Celie, die skipsramp daar in die Bloubergstrand, hy was die ou wat hulle gaan uithaal het. Ek dink dit was 25 Turke, wat hy daar met 'n touleer gaan afhaal het in verskriklike stormsee. En hoe hy dink, dis nou maar net soos dit is, in die oggend toe hy klaar hulle gered het, en klaar gaan storm het, toe gaan werk het. Dit is 'n gewone dag vir werk wat voor hom lê. Dis seker mense. En die baas het niks belang gestel. Dit is maar net nog 'n dag. Is daar enige vrae? Daar's dan. Leon. Baie dankie. Hanlie, ek wil graag vir jou vra, want jy het met my 'n onderhoud gedoen 2 ure lank, waar ek goed gesê het vir jou dat ek nooit weer vir iemand sal sê nie wat gesê het nie. Wat ek vir jou wil vra is, jy het my vir altyd verander die manier wat ek onderhoude doen, want joernaliste sit altyd teenoor my en ek beantwoord hulle vrae in my slaap. En dit is altyd dieselfde vrae wat altyd op dieselfde manier.
Jy het egter daar gesit. In die eerste instansie jy het vorentoe gesit terwyl jy met my gepraat. Jy het geluister wat ek gesê het, want terwyl ek na joernaliste kyk, kan ek sien dat ek dink aan vraag 3, 4, 5, 6. My vraag is, het jy 15 na 20 vrae wat jy reeds in jou kop het of in jou boekie het voordat jy na mense toe gaan, of kyk jy soos wat jy met my gedoen het, waarheen beweeg daardie onderhoud? Lieflike vrou. Ek is baie nuuskierig. Ek dink dis die hoofding. Ek is vreeslik nuuskierig, so ek wil altyd weet. En die ander ding, ek probeer baie hard voorberei. Ek probeer soveel as moontlik voorberei en ek probeer met baie mense praat oor die persoon tot die versigtiging van Pieter en my kollega Tim wat daar agter sit, wat ek altyd dan sê, wat wil jy weet van hierdie persoon? Wat stel jy belang? Want op die ou einde wil ek weet wat mense wil lees. Ek wil weet wat sal jy weet? Wat wil jy weet van daai persoon? En dit is my invalshoek. En daaruit kom ander vrae. So as jy goed voorberei is, weet jy al wat die voor die hand liggende antwoorde gaan wees. Jy weet al wat hy eet vir ontbyt of wat ook al. Jy probeer verder gaan as dit. So goeie voorbereiding is baie belangrik en dan om so oop as moontlik in die onderhoud in te gaan. Want baie keer vat 'n onderhoud jou in 'n ander rigting en dan moet jy gereed wees daarvoor. En die onverwagse vrae kry gewoonlik die eerlike antwoorde. So ek het geen struktuur wat ek my onderhoud vrae ontwikkel nie. Ek maak dit mekaar juis, want dan op die ou end loop jy so deur die onderhoud en dan kry jy die antwoorde wat jy wil hê. Want op die ou end moet mens probeer om 'n eerlike onderhoud daar neer te sit, 'n ware onderhoud. Terwyl ons wag vir die mikrofoon, daar is ook natuurlik 'n ander element daarvan en ek en Hanlie praat gereeld daarvan en dis waar veral met politieke onderhoude. Dat jy ook 'n idee het wat jy wil hê die persoon moet vir jou sê. Jy weet dat jy die onderhoud jy baie dikwels, en soos ek sê, veral in politieke onderhoude moet benader met dit in gedagte. Dit is 'n bietjie soos 'n jy weet, soos skryf onder vraag en hof. Is daar onderhoude wat totaal verkeerd uitgespeel het? Dat mense halfpad hierdie onderhoud net gesê het was imitasie of ook na die tyd gesê het dis nie wat hulle bedoel het nie en jy het verkeerd opgesom. Weet jy, onderhoud wat nou baie reaksie gekry het, is die onderhoud met Hanlie Retief. Ek weet nie of jy verwys daarna nie. Dit was 'n onderhoud wat in die helft, so kwart pad in die onderhoud, het die onderhoud 'n ander loop geneem. En dan wil ek neem alles op, is alles op die band. So dan werk jy terug, dan volg jy by die onderhoud. Sy was besig om te werk aan 'n tema wat 'n boek gesou word. En dit het toe deel van die onderhoud, dit het toe die onderhoud verder gelei. Dis maar wat mens doen as joernalis, mens skryf so 'n storie. Toevallig in haar geval het ek met haar dit bespreek en jy weet, ek het met haar, sy die finale produk het sy gesien. Of sy het vir haar teruggelees. So, mens, partykeer, jy weet, as 'n storie op die papier is, kry jy ook 'n ander loop. Ek dink die opskrif byvoorbeeld by daai artikel het toe 'n heeltemal van 'n ander debat ontwikkel en toe het dit eintlik die tema geword. So, ek onthou die Mail and Guardian het die Vrydag na ons storie die Sondag verskyn en die Vrydag het die Mail and Guardian 'n storie gehad wat eintlik verder gegaan het as my onderhoud of die aanraking van my onderhoud van die tema. En toe die debat ontwikkel en toe verder gegaan. So dit gebeur, maar nie baie nie. Gewoonlik loop die onderhoud, dit was 'n enkele keer, sou ek sê. En dokter Rampele wat uitgestorm het tydens die onderhoud. Ja, Rampele was nie baie gelukkig met die vrou nie, ek het dit vergeet. Dit was tydens die verkiesing, hè? En daai groot, dit was net na hulle uitmekaar uitgeval, sy was nie baie gelukkig nie. Dit gebeur baie keer dat as jy, ek onthou met Zuma, ek het 'n onderhoud met Zuma gehad, dit onthou ek ook nou. Dit was in die tyd van sy baie vrouens. Toe Zuma, ek het ook vreeslik gehamer op sy baie vrouens, dit was op daai tyd vreeslik in die nuus gewees. En toe sê Jessie Retief vir my nou, ons het almal so 15 minute saam met hom gehad en die verslaggewers het so opgelyn om nou, jy weet, ek onthou, ek het laat begin, toe weet ek het net 10 minute, so nou moet ek met hierdie 10 minute iets maak, en ek hou toe aan om te vra vir oor sy baie vrouens, en toe op 'n stadium met Jessie Retief, wat saamgesit het sy al vererg vir my, en toe
toe sy nou toe die onderhoud klaar is, so vra ek haar, maar ek het nog 5 oor, gee vir my die 5 minute, en toe sê sy vir my, well, you can have it if you up your questions. Jy weet, sy het nie gevra. Toe vra ek maar verder oor sy vrouens.